word ek 'n geduldiger persoon? Wel, begin deur om bewus te wees van jou ongeduld. Begin daar. Spreuke 28 vers 13 sê, wie sy sonde wegsteek, moet niks goeds te wag te wees nie. Wie sy sonde bely en daarvan afsien, sal genade ontvang. Nou lees jy die eerste deel, wie sy sonde wegsteek. Nou vra jy vir my vanoggend, maar Johan, sê jy ongeduld is met ander woorde sonde? Is ongeduld regtig sonde? Ja, ongeduld is 'n sonde. En dis 'n belangrike plek vir my en jou om te begin om daai erkenning te doen om te sê ongeduld is presies die teenoorgestelde van wat Jesus is. En as ek meer moet word soos Jesus, dan moet ek minder word van geduld. Ongeduld. Ek kyk net of jy wakker is. Okay. So wie sy sonde bly wegsteek, moet dit nie wegsteek nie. Erken dit teenoor jouself, erken dit teenoor die Here veral. Luister en dalk sit jy hierso en jy's nie as 'n reële ongeduldige persoon nie, maar as areas in jou lewe waar jy ongeduldig is, dan moet jy daarna die Here toe bring. Soos byvoorbeeld, weet jy wat vir my interessant, wanneer my vrou sukkel met haar rekenaar, dan raak ek ongeduldig. Ek verstaan dit nie, dit maak nie vir my sin nie, maar wanneer sy sukkel met haar rekenaar en ek moet haar kom help, raak ek ongeduldig. Dit maak nie sin nie. Weet, ek hoef nie ongeduldig te raak nie, maar as ek net soos, nee, jy moet die knoppie daar druk, en dan weet jy wat doen ek? Ek druk die knoppie so vinnig dat sy dit nooit kan sien wat ek doen nie, en dan is dit nou reg, en dan volgende keer, ek het jou laaste keer gewys, maar ek het dan nie laaste keer gewys nie, want ek was te ongeduldig. en wie van julle is ook skuldig daar nou, aan iets soort gelijk, okay, alright, so ek is blij, ek sikkel nie alleen om nie, maar hier is die beginplek, ek moet herken ek het 'n probleem, in watter area ook die probleem is, almal het nie die area nie, luister, ek is rarig kalm op die pad, ek dink daar is min geduldige bestuurders soos ek op die pad, ek dink rarig so, 'n taxi kan voor my indruk, het pla my nie eers 'n bietjie nie, en dit het my gehelp destyds, en ek sal nou daaroor praat, toe ek besef, maar ek moet Jesus ook op die pad uitleef, ek moet Jesus op die pad uitleef, dis my grootste getuienisplek, en weet jy wat kan vir jou help, om geduldiger te begin bestuur, is jy bring jou kar, en dan brand ons om, TGK, en dan weet jy verteenwoordig die kerk, en as jy dan opmors, dan voel jy, weet dit help jou, een paar van julle sal ek dalk glad nie moet doen, dit gaan eers help nie, ons gaan nie die kerk skade doen, ok, die volgende vers, Efesiërs 4 vers 1 tot 2 sê, laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees, met die roeping wat julle van God ontvang het, en hier is die ding wat ek vir myself moet sê, as ek 'n ongeduldige persoon is, daar's geen regverdiging daaraan nie, my lewensstyl is dan nie in lyn met die roeping wat ek het nie, as ek doelbewus ongeduldig is, en ek bly ongeduldig, en ek wat sê Afrikaans vir entertain het, ek laat het toe, en ek koester die ongeduld in my lewe, dan is ek doelbewus is om teen God te werk. Maak dit sin vir julle? En dan sê die res van die vers, wees altyd beskeie, vriendelik en geduldig en verdra mekaar in liefde. So, hier is die beginpunt. Erken as jy 'n geduldprobleem het. Erken dit teenoor die Here, erken dit teenoor jouself en erken dit teenoor jou maat, jou lewensmaat as jy een het. Sê net, luister, hier is 'n probleem wat ek het en ek gaan regtig saam met die Here werk om hierdie probleem opgelos te word. Hoor gou hierso. Hoe vinniger jy dit erken voor die Here en hoe vinniger jy dit erken voor die mense om jou, hoe vinniger kan jy op 'n plek kom waar die Here in jou lewe kan begin. Die grootste fout wat ek en jy maak is om hardkoppig te wees en te sê, ja, maar dis nie ek nie, dis hierdie mense hier om my. Hulle is almal so dom en onnoosel, hulle kan hulle self nie help nie. As ek nie 'n bietjie ongeduldig is nie, kom ons nêrens nie. Wie van julle het dit al gesê? Wie van julle het al gedink?